Ons sê dan ook welkom aan al die geliefdes wat saam met ons aanlyn saam luister vandag. Kom ons bid saam. Kom ons vra die Here se seën op sy woord. Here Jesus, aan U is die mag en die krag en alle gesag. Op die aarde, onder die aarde en bo die aarde in die hemele. Daar is nie 'n owerheid of 'n mag of 'n gesag wat nie ondergeskik is aan U nie, Here. En U woord, ons het daai liedjie gesing van Shine, Jesus Shine. U woord is die lig op ons pad en die lamp vir ons voet. Wanneer ons na U woord toe gaan, Here, dan gee dit vir ons rigting. Dit gee vir ons standvastigheid. Dit skep geloof. Dit werk die karakter van Christus wat die woord is in ons. En dit sal vanoggend ook ons begeerte wees, dat wanneer ons na die woord toe gaan, dat al hierdie dinge so sal gebeur. Dat ons nie na die woord sal kyk om die aarde vir ons 'n beter plek te maak nie, Here, maar na die woord sal kyk om ons op die aarde bruikbaar te maak vir die koninkryk van die hemele. Seën U woord aan ons liggaam, siel en gees. En mag elke woord wat vanoggend deur U woord by ons monde uitkom, vir U goed en aanneemlik wees. Spreek, Here, want U diensknegte luister. Amen. So ek wil graag hê jy moet jou Bybel vir my oopmaak by Handelinge 2. Acts, vir die Engelse mense. Handelinge 2. Assistent, watertjie asseblief. Handelinge 2. Net ter opsomming, ons het die vorige keer het ons gepraat oor die werking, hoe werk die Heilige Gees? Omdat ons in 'n dag en 'n tyd en 'n uur lewe, dat daar baie vals profete daar buite beweeg. Daar's baie wat sê, so sê die Here, daar's baie mense wat beweeg in hulle eie begeerlikhede en die woord van die Here gebruik om half hulle ideologieë te staaf. So ons moet weet hoe werk die Gees. Want die woord sê, daar is 'n ander Jesus, daar is 'n ander evangelie en daar is 'n ander Gees. En toe het ons gesê, dat die Gees van die Here sal altyd op daai 3 maniere werk, en ons het dit gaan kyk uit Handelinge 2 uit, sy eerste gedeelte, of Handelinge 1 se laaste wat ons gelees. Ons gaan die verwysingstekste ook gaan kyk. En ons het gesê, die Gees van die Here sal altyd werk vanuit waarheid. Nie net waarheid, omdat dit so is nie, maar ook waarheid as persoon. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. So die Heilige Gees sal altyd werk vanuit Christus. Dan sal hy 2, die lering wat die Gees deur jou sal bring, of deur iemand anders sal bring, sal altyd lering wees wat klop met Christus. Dit sal nie teen gaan, of buite kan die grense van die woord gaan nie. Dit sal altyd klop met wie Jesus was, en wat Jesus gesê het. Wie is die Seun? Wat sê die Seun? En hoekom is dit belangrik vir jou om te weet? Die Gees sal dit werk. Altyd waarheid, altyd die lering van Jesus. En dan sal die Gees nooit die kollig op homself skyn nie. Die Gees sal nooit sê, ek is die Gees van waarheid, vergeet van die Vader en die Seun, fokus op my nie. Die Gees sal altyd getuig en altyd die kollig skyn op Christus. Christus is die enigste personifikasie wat vir ons gegee is. In Christus, in die Seun, is die Vader en die Gees geïnkorporeer. In die Gees is die Vader en die Seun geïnkorporeer. In die Gees is die Vader en die Seun. Alle kombinasies wat jy by mekaar kan sit, kom by mekaar in die Seun. En daarom sê Hebreërs vir ons, in die vroeë dae
het die Here gespreek deur profete. Maar in die laaste dae spreek hy deur die Seun. Hy spreek deur die Seun. So, altyd is die fokus van die woord, wanneer ek en jy dit studeer en ons wil die woord reg sny, is die fokus Christus. Hy bly die sentrum van ons lering. En as ons vir 'n oomblik ons oë van Christus afhaal, dan begin ons nuuskierig raak oor 'n klomp ander dinge aan die buitekant. Ek noem dit kantlyn aantekeninge. Ons raak nuuskierig oor kantlyn aantekeninge. En kantlyn aantekeninge, as jy hulle nie gebruik om jou fokus na Christus toe die heeltyd te vat nie, lei jou weg. Wees versigtig vir die nice dinge daar buite. Ek wonder oor dit. Wonder daaroor as jy wil, maar wonder daaroor in die konteks van Christus. En doen jou navorsing daaroor in die konteks van Christus. En maak seker dat jou rigtingwysers jou alles na Christus toe vat. Anders gaan jy vir jou kom kry 10, 15 jaar later, dan weet jy so min van jou verhouding met Jesus, maar jy is volleerd in een of ander kantlyn aantekening. Wat help dit? Wat help dit? Jy's 'n professor in 'n saak uit die Bybel uit. Maar die Seun waaroor alles gaan, leef nie in jou nie. Wat help dit jou, jy het 'n emeritus graad oor 'n saak, maar jy kom daar bo by die poorte, en die Seun sê vir jou, ek ken jou nie. Ja, Here, maar ek het 'n graad in hierdie saak, sorry. Jy het my nie geken nie. Daar was nie verhouding met my nie. So ons het vinnig gaan kyk na, dat as jy werk met die Gees, en as iemand kom en sê, die Gees sê vir my so, moet jy dit kan toets aan, is dit die waarheid, pas dit by die lering van Christus, en getuig dit van Christus. Nou vanoggend wil ek jy ons moet verder lees, uit Handelinge 2 uit, en ja, ons is nie besig met Pinkster nie, dit is 'n Pinksterwoord, maar ons is nie besig met Pinkster vanoggend hier. Ek wil ons moet kyk vanaf vers 14, na die toespraak, wat Petrus maak. Handelinge 2 vers 14. Maar Petrus het opgestaan en ons sê die Gees is uitgestort bo in die boefretrek. Die tonge van vuur het op al die 120 gekom wat in die boefretrek bymekaar was met 'n rukwind. En toe het hulle almal begin in tale praat en 'n klomp Jode wat hierdie geluid gehoor het, hierdie rukwind het bymekaar getrek aan die buitekant van hierdie boefretrek en gesê, hoe is dit dan dat ons uit, jy moet gaan tel hoeveel nasies, stamme, volke en tale was almal verenig binne in Jerusalem op daai stadium. En hoeveel van hulle sê, hoe is dit dan moontlik dat ons dit in ons eie taal hoor, ons huistaal, ons moedertong? Iemand hoor praat. So iemand in die boefretrek, een van die 120, het in 'n taal gepraat wat iemand in die onderkant wat daar gestaan het kon verstaan. Hoe is dit moontlik? So sê hulle maar, miskien het die spannetjie soetwyntjie in die hande gekry. Toe kom Petrus uit en Petrus sê die volgende woorde. Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef en hulle toegespreek. Joodse manne en almal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister na my woorde. Hierdie mense is tog nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar die 3de uur in die oggend. Dit is maar 9 uur. Maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. En in Joël staan daar die volgende. En in die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom. En ook op my diensknegte en diensmaagde sal ek in die dae van my gees uitstort. En hulle sal profeteer. En ek sal wonders gee bo in die hemel en tekens onder op die aarde, bloed en vuur en rookdamp. Die son sal verander in duisternis en die maan in bloed, voordat die groot en deurdigte dag van die Here kom. En elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Dis die eerste van 3 quoterings uit die Ou Testament wat Petrus gee in hierdie toespraak van hom. Hou 'n gedagte, dis die eerste een van 3. Okay, dit staan in Joël 2 vers 28 tot 32 het hy dit gekwoteer. Okay, ek wil net jy eers deur hom lees, dan gaan ek met julle praat waaroor ek dink die Here in ons harte wil werk.
vers 22. Nou het Paul Petrus klaar gekwoteer, nou gaan hy verder met sy eie toespraak. Hy sê, Israeliete, luister na hierdie woorde. Jesus, die Nasarener, 'n man deur God vir julle aangewys met kragte en wonders en tekens. Wat God deur hom onder julle gedoen het, soos julle ook self weet. Hom wat deur die bepaalde raad en voorkennis van God oorgelewer is, het julle deur die hande van goddelose manne geneem en gekruisig en omgebring. Hom het God opgewek, nadat hy die smarte van die dood ontbind het, omdat dit onmoontlik was, dat hy daardeur vasgehou sou word. Dan vers 25 tot vers 28 begin hy weer kwoteer aan die tweede Oud-testamentiese skrif. Want Dawid sê van hom, met 'n hoofletter, Dawid sê van Christus, ek het die Here altyd deur voor my gesien, want hy is aan my regterhand dat ek, hoofletter ek, nie sou wankel nie. Daarom is my hart bly en my tong juig, ja, ook sal my vlees nog rus in hoop. Want u sal my siel nie aan die doderyk oorlaat of u heilige oorgee om verderwing te sien nie. U het my die weë van die lewe bekend gemaak. U sal my vervul met vreugde by u aangesig. Vers 29 tot vers 33 is nou weer Petrus wat self praat. Broeders, ek kan vry uit met julle spreek oor die aartsvader Dawid, dat hy gesterf het en ook begrawe is, en sy graf is by ons tot vandag toe. Omdat hy dan, belangrik, 'n profeet was en geweet het dat God vir hom met 'n eed gesweer het dat hy uit die vrug van sy lendene, menende uit sy saad, wat die vlees betref, die Christus sou verwek om op sy troon te sit. En hy, omdat hy dit vooruit gesien het, gespreek van die opstanding van Christus, dat sy siel nie in die doderlyk verlaat is en sy vlees ook nie verderwing gesien het nie. Hierdie Jesus het God opgewek waarvan ons almal getuies is, nadat hy dan deur die regterhand van God verhoog is, van die Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het hy dit uitgestort wat julle nou sien en hoor. Dan quoteer hy weer die derde gedeelte. Dan sê hy, want Dawid het nie in die hemele opgevaar nie, maar hy self sê, die Here het gespreek tot my Here, sit aan my regterhand, totdat ek u vyande gemaak het, 'n voetbank van u voete. En dan stop hy en dan spreek hy weer die laaste versie. Laat dan die hele huis van Israel seker weet, dat God hom, Here en Christus gemaak het, hierdie Jesus wat julle gekruisig het. Drie quoterings, wat as jy dit die eerste keer lees, nie heeltemal sin maak nie. Mense sou dink, dat Petrus vir hulle pleinweg die hele evangelie sou wou uitsit, van die Ou Testament reg deur, tot by Christus. Maar hy kies om 3 gedeeltes, Joël 2, Psalm 16, en die laaste een, 2 Samuel 7. Hy kies om daai 3 gedeeltes te quoteer. En my vraag is hoekom? En groter as my vraag hoekom, quoteer hy 3 gedeeltes, is, wat is 'n profeet en wat is profeteer? Want as jy nie gaan verstaan wat 'n profeet is en wat profeteer is nie, maak jy jouself oop vir enige ou wat opspring in 'n geleentheid en sê, die Here het my gesê om vir jou te sê.
of die Here het vir my 'n prentjie gewys, of terwyl ons gebid het ek gesien, dit speel voor my af, en ek sê nie, dat dit nie van die Here af is nie. Ek sê wel, dis nie noodwendig van die Here af nie. Want die gawe van onderskeiding is 'n ontsaglike belangrike gawe van die Gees om te verstaan, wanneer dit kom by profetering en profeseë en mense wat hulle self profete noem. So daarom is ek, kyk, ek is 'n 101 ou. As ek nie 'n ding 101 verstaan nie, dan kan ek Ek was daai ouetjie in die klas, as hulle die eenvoudigste goedjies verduidelik, ek sit my handjie in die lug. Dan sê hulle, ag, heerlikheid, gaan jy nou weer vir ons 'n halfuur. Sê ek, maar ek verstaan dit nie. Beteken nie ek is onnozel nie. Beteken ek verstaan dit nie. Maar as ek hom verstaan, en ek het hom vasgemaak, sal ek hom nie vergeet nie. Jy moet met die woord so werk. Jy moet hom voor die Here uitrafel, totdat jy die klein dingetjie kry. Jy moet 'n vergrootglas vat. Nee? As jy 'n doring in jou voet los, dan sweer hy later. Vat die vergrootglas en soek daai puntjie en haal hom uit. Dit is wat dit beteken, maak groot, openbaar, soek, bid, totdat jy verstaan wat die Here vir jou wil wys oor 'n saak. En die saak in my hart, vir die afgelope tyd, is hoekom word so baie mense mislei daar buite? En stap, onthou julle daai storie van die ou wat die rotte uit die fluitspeler van Rotterdam, of wat was sy naam? Hamelin. Toe speel hy mos met sy fluit en toe loop al die rotte uit die dorp uit en toe sê hy mos nou maar, hulle moet vir hom, weet jy wat gee nie, en toe gee hulle dit vir hom en toe speel hy op die fluit en toe loop al die kinders agter hom aan. Nee. Nou, dis nou 'n mite en ek haal dit nou glad nie aan vir enige ander rede, bloot net as om te sê, party mense speel op 'n geestelike fluit. En dan stap haar hordes mense agter hulle aan. Gewillig en gedwee dat dit die waarheid is, dat die lering daarvan klop met Jesus en dat dit getuig van Christus. Omdat iemand net gesê het, so sê die Here. Nou wil ek weet, as ons profeteer, of daar kom 'n profesie na jou kant toe aan, hoe gaan jy leer om te onderskei wanneer dit van die Here af is en wanneer nie? Ons het al vir mekaar baie keer gesê, maar ons sê dit weer, daar's 4 stemme wat elke dag in jou lewe spreek. Elke liewe dag. Die eerste een is jou eie gedagtes. Ja, net omdat jy hier sit en die Bybel oopmaak, beteken nie, jy het nie eie gedagtes nie. Jy het eie gedagtes. Daai gedagtes word gevorm rondom hoe oud jy ook al is. Dis 'n data wat jy ingesamel het, die area waar jy groot geword het, die kultuur rondom jou. Die taalgebruik, alles vorm deel van die inligting wat vasgemaak is in jou grysstof wat genoem word jou brein, die databasis. En vanuit daai data analiseer jy met jou eie gedagtes sekere goed. Moet dit nie onderskat nie. Jy het 'n intellek. Jy het verstand. Jy het emosie. Jy het begrip. Dis alles deel van jou eie stem, jou eie gedagtes. En dit is maklik om jou eie gedagtes se stem te verwar met die Here. Hoekom? Omdat dit is wat jy graag wil hoor. Hoekom dink jy sê die woord in die laaste dae, kies mense vir hulle predikers wat preek dit wat hulle wil hoor? Dit is wat goed val op die oor. En as ek hou van wat ek hier hoor nie, dan verlaat ek hierdie kerk, want hulle preekie wat ek wil hoor, tot ek die een kerk kry wat ek hou van, wat sê wat ek, hier gaan ek pas. Whether dit klop met die waarheid en met die lering van Christus en getuig van hom, is irrelevant vir so 'n persoon, want jou eie gedagtes sit op die troon, dis die eie ek, sit op die troon van jou lewe, en jy gaan soek, en jy gaan versies onderstreep in die Bybel, alles wat klop, volgens wat jy in jou vleeslike begeertes wil hê. Been there, done that. Daar's 'n paar van daai t-shirts in my kas. Die probleem is net, as die uitkoms nie is
wat ek gevoel het die Here sê dit gaan wees nie, nou wat dan? Of ek kry vir my 'n ander kerk, of my geloof is nie sterk genoeg nie, of die Here is nie goed nie. Of hy is nie in beheer nie, en as hy nie in beheer is nie, wie is? Is ek? Is die regering? Is daar ander owerhede? Dit raak 'n malhuis van filosofie en ideologie wat jy nou moet bymekaar bring om uiteindelik te bly in die geloof wat jy nou staan, maar eintlik is jy jou eie God. Jy gebruik net die Bybel om dit te bevestig. Maar dis nie die Here nie. Dis wat jy wil hê. En as jy iemand kry wat vir jou sê, soos wat een ou van my gesê het, in my gesig, ek het lang jare saam met hom gestap. Toe sê ek vir my, ek wil bid oor die saak, ek soek die Here se wil in hierdie saak. Toe sê hy vir my, jy hoef nie te bid oor die wil van die Here nie. Jy is die wil van die Here. Toe sê ek, almagtig my ou broer, as dit so was, het ek nie nou hier by jou gestaan nie. Het ek aan hoog teen die bult gebly. Met alles wat ek begeer. Maar my wil is 99.8% nie die Here se wil nie. Want ek kyk na myself en wat ek graag wil hê. Die tweede stem wat jy gaan hoor is die stem van ander mense. Opinies rondom jou, die media is die grootste een van hulle almal. Jou vriende, jou familie, almal het 'n opinie. Sit 'n saak op die tafel of om die braaivleisvuur, bring 'n saak op en kyk gou of almal 'n opinie het. Ja, ek het ook 'n opinie. Jy het ook 'n opinie. En daai stemme van buite af impakteer jou. So of daai stemme stem ooreen met wat jou eie gedagtes sê, jy sê, bevestiging. Ek het geweet, ek was altyd reg. Of jy verskil met daai stemme, en vriendskappe eindig en families is kwaad vir mekaar, want hoe kan jy met my verskil? Maar opinies gaan daar wees. En die media is massive. Dis radio, dis TV, dis selfone, dis tablets, dis laptops, dis enigiets waaraan jy kan dink wat vir jou inligting bring, wat opinies is van ander mense. En dit kan jou beïnvloed. En dit kan of die stem van die Here bevat, of nie. Jy moet kan onderskei. Maar dis nie noodwendig die Here nie. Dan die derde stem is die stem van die vyand. Dit is definitief nie die Here nie. Maar wat doen hy? Hy sê engel van die duisternis wat hom vermom as 'n engel van die lig. So hy gaan na jou toe kom, soos 'n wolf in skaapklere. Hy gaan na jou toe kom, dat hy jou probeer van 'n angle af vang dat jy dink dis die Here. Om te praat namens die Here. 2 Tessalonisense sê die anti-kris gaan sit op die troon en maak of hy God is. En hy gaan kom met allerlei wondertekens. En mense gaan sê, wow, dis die Here. Maar dis 100% nie die Here nie. Want dis die vyand wat hom vermom, en hy kry dit reg, om miljoene te mislei, omdat hy net die skade weer het van die Here. Maar hy is die vyand. En moenie dink die vyand kom met horingkies op sy kop na jou toe en 'n stert en 'n vurk nie. Hy openbaar homself nie so aan jou nie. Dis dan te maklik om hom te ken. Hy kom op 'n slinkse manier om jou te mislei. Net die vierde stem is die stem van die herder. Net een is die herder. Net een praat met die absolute autoriteit van die God van die heelal, die Here van die leerskare. En omdat ons volk ten gronde gaan as gevolg van 'n gebrek aan kennis en as gevolg van 'n gebrek aan onderskeiding, loop ons agter die fluitspelers van die wêreld aan, wat hulle self voordoen as profete, wat hulle self voordoen as die Here het met hulle gepraat. En dis nie net 'n woord omdat hier goed in die laaste tyd gebeur het nie. Dis 'n woord wat staan in die Bybel. Al vir tye soos toe, nie net vir tye soos nou nie.
Van die begin af, toe God die mens skep en sê, ek maak hom die kroon van my skepping, toe sê die Satan, ek hou nie van dit nie. En toe begin rebelleer hy. En toe word hy verban, saam met al die engele wat hom gevolg het, en daarom is hy in sy parlement ingestel, om dit wat die Here as sy kroon van sy skepping gemaak het, om in verhouding met hom te staan, te beïnvloed, te benadeel, te mislei, te steel, te slag en te verwoes in jou lewe. Moet hom nie treat as jou pellie nie. Hy gaan kom sit in jou tafel, en maak of hy jou vriend is. Soos 'n ou brandewyndrinker. Maar wanneer jy hom nodig het, is hy nie daar vir jou nie. Dis die vyand. Hy kom met al sy bemarkingsplanne van hoe lekker dit is in sy koninkryk, maar wanneer die pop op die vensterryk, staan hy terug en sê, dis jy het dit gekies. Petrus is besig om hier te profeteer. Hoekom sê ek dit? En vanoggend gaan met jou baie eerlik wees. Daar's baie mense wat opinies het oor AI. Ek het ook my opinies oor AI. Ek dink as jy die woord artificial intelligence gaan vat, dan moet jy al klaar hoor. Artificial. Maar wat 'n fenominale navorsingstool. Maar moenie vir die intelligensie gaan soek nie. Gebruik die navorsingstool. As jy die intelligensie gaan gebruik om te sê, kom vertel vir my, dan gaan jy te doen kry met 'n artificial Jesus. 'n Artificial gospel. 'n Artificial spirit. Want jy sê vir AI, vertel my wie is Jesus, vertel my wie is die Heilige Gees, vertel my dit, en AI gaan al die opinies onthou. Dis net 'n algoritme. Die van julle wat in IT sal verstaan, 'n algoritme is 'n opdrag wat gegee word met 'n spesifieke uitkoms. Wat beteken, die algoritme is soos, ons het dit spiders genoem, crawlers. Dis klein opdraggies wat uithardloop in die groter web, omdat die internet gesien word as 'n web. Interessant dat hy jou vang. As 'n web, gaan nie scrollertjies so spinnekoppies uit op die web, en gaan haal al die inligting rondom die saak wat jy vra, in die konteks van waarin jy dit vra. So moenie vir AI, moenie vir Grok of vir ChatGPT of enige van hierdie AI-programme sê, gee vir my jou opinie nie, want al wat sy opinie is, hy is nie 'n vleeslike ding nie. Hy gaan net al die bronne wat oor hy saak praat ondersoek, en vir jou 'n opsomming terugbring van wat daai bronne sê. Maar as jy nie sy intelligensie gebruik om vir jou antwoorde te gee nie, gebruik sy intelligensie om te kan krol, om te kan soek, om tyd te kan spaar om inligting in te bring. So ek sê vir Grok die volgende. En ek lees dit vir jou sodat jy kan sien hoe werk ek met AI. Wat bedoel die Bybel met profeteer? Wat bedoel wat? Die Bybel. Nie wat is die algemene betekenis van profeteer nie. Nie wat is jou opinie oor profeteer nie. Wat bedoel die Bybel met profeteer? Wat is die oorsprongtaal en betekenis van die woord profeteer? Hoe is dit toegepas in die Ou en Nuwe Testament? Hoe lyk dit vandag as iemand profeteer? Gebruik asseblief skrif om elke argument te staaf, as ook kommentaar van Spurgeon, Moody en Matthew Henry. 3 van die Bybelkommentare wat ek geweldig vertrou. Hierdie is navorsing. Hierdie is nie opinie nie. Hierdie is nie gaan haal vir my wat sê die mees gewilde stem daar buite oor die onderwerp nie. Hierdie is nie wat sê jou tipe websites van die laaste 20 jaar daaroor nie. Nee. Hierdie is in die omgewing van 225 websites. Dis wat hier staan. Wat hy gekrol het om die antwoorde te gaan haal, die navorsing te bring soos wat ek dit aangevra het in die konteks wat ek dit aangevra het. Ek laat hom nie toe om my te beïnvloed met die stem van die wêreld en van media nie.
Ek spaar net tyd om 225 websites te gaan deurlees. Dis al. In die Bybel verwys profeteer hoofsaaklik dat die handeling om God se woorde of wil te verkondig, dikwels onder die invloed van die Heilige Gees. Kou klaar nie dat hy daarvan dit sê nie. Beteken dat daar iewers 'n websitejie ingeklip op 'n dingetjie wat hy sê dikwels, wat beteken dikwels beteken soms nie. Ek hou nie daarvan nie. So ek kan dadelik vir hom sê, ek verskil met jou oor die woordjie dikwels, want profeteer kom by die hart van die Here uit, punt. Dit is nie bloot voorspellings van die toekoms nie, maar 'n geïnspireerde spreek wat mense opbou, vermaan, troos of waarsku. Volgens die skrif is profeteer 'n goddelike gawe wat God gebruik om sy boodskap aan mense oor te dra, soos in 1 Korintiërs 14 vers 3. Right? Kom ons stop. 1 Korintiërs 14 vers 3. Wat doen 'n kind van die Here? 'n kind van die Here is 'n boeriaan. Wie was die boeriane? 'n stam wat nie gesê het, bring nie maar vir ons enige ou skrifgetjie wat julle wil ons sal dit glo nie. Wat het die boeriane gedoen? Alles getoets om te kyk of dit klop met die skrif. So wanneer iets of iemand vir jou 'n skrif gee en sê, ek profeteer dit oor jou, of so sê die Here, hier is die skrif wat vir jou gedoen, wat doen ek met daai skrif? Ek skryf hom neer. Ek maak dit nie af as vals nie, of ek sê nie onmiddellik dis waar nie. Ek skryf dit neer. En wat gaan doen jy? Jy gaan toets dit voor die Here. Jy geweet jy kan met die Here praat. Ja. En jy geweet ek kan terugpraat met jou. Ja. Want kommunikasie is 'n twee-rigting gesprek. Ek kan ook met myself praat. Ek hou ook van hardop prosesseer oor sekere goed, maar dis nie noodwendig kommunikasie nie, dis net 'n denkproses. Maar wanneer ek met CW praat, en CW praat terug met my, dan is ons in kommunikasie, daar's 'n spreker, daar's 'n stuurder van die boodskap, daar's 'n ontvanger van die boodskap, daar's 'n interpretasie van die boodskap, daar's 'n reaksie op die boodskap. En effektiewe kommunikasie gebeur eers wanneer die uitkoms gelykstaande is aan die verwagting. Maar wat is die verwagting? Is die verwagting dat die Here alles wat mense oor my sê moet doen? Is die verwagting as ek 'n skrif hardop proklameer, dat die Here daarbo sê, "Sjoe, ek kon nie wag dat jy hierdie skrif proklameer nie, so ek gaan dit nou vir jou doen"? Wat is die verwagting? Wat verstaan mense onder profeteer of profeseë? Wat het ons gesê is die skrif? 1 Korintiërs 14 vers 3. Kom ons lees ons sommer van die begin af. 1 Korintiërs 14 vers 1. Jaag die liefde na en beywer julle met die oog op die geestelike gawes, maar veral om te profeteer. Want hy wat in taal spreek, spreek nie tot mense nie, maar tot God. Want niemand verstaan dit nie, maar deur die Gees spreek hy verborgenhede. Vers 3. Maar hy wat profeteer, spreek tot die mense woorde van stigting en troos en bemoediging. Opbouing, vermaning en troosting. Dis hulle 3 betekenisse. Die oorsprong van die woord profeteer kom uit die Griekse Nuwe Testamentiese term profeteiou. Profeteiou wat letterlik voorspreek of namens 'n ander spreek beteken voorspreek of namens 'n ander. Die woordjie pro beteken voor en femi beteken spreek. Dit dui op iemand wat God se boodskap uitspreek asof dit direk van hom kom. In die Hebreëse Ou Testament is die ekwivalent die woordjie naba, wat borrel, op of uitstort impliseer. Nou, is nog steeds besig met die 3 kommentare. Ek sê nie gaan soek kommentare buitekant die 3 manne wat ek trust nie. Ek sê nie gebruik die algemene uitspraak daarvan, of wat jy dink die oorsprong is, of 'n ou wat nou gekwalifiseerd is in Grieks of Hebreëus, wat homself geleer het en nou sê dis wat dit beteken. Nee, ek gebruik oorsprong. Oorsprong. Taal.
uitleg. Naba, borrel op of uitstort. So, voorspraak of spreek namens iemand is dieselfde as in die Hebreëse konteks van opborrel of uitstort. Soos 'n geïnspireerde uitbarsting van woorde onder goddelike invloed. Right, kom ons stop gou vir 'n oomblik. As profeteer in beide die Nuwe Testament wat in Grieks geskryf is en die Ou Testament wat in Hebreëus geskryf is, as beide verwys na om te spreek namens God, voorspraak te lewer vanaf die Here asof dit van hom afkom, maar dit borrel uit van die binnekant af. Soos 'n uitbarsting onder die invloed van God. Wat het dan gebeur as dit die definisie van profeteer is? Wat het dan gebeur met Petrus in Handelinge 2? Wat het Petrus gedoen toe hy opstaan en met die nasie en met die volk spreek? Come on. Petrus het geprofeteer. Daar was 'n uitbarsting of 'n uitstorting van die Heilige Gees in die bovertrek. Hulle het almal in verskillende tale begin praat. Niemand kon verstaan wat hier aangaan nie. En die volgende oomblik, toe hoor almal in die buitekant hulle eie moedertaal. En vanuit dit uit wat hulle die mekaar raak en verward is oor die tale daarbo, waaroor ons lank kan praat. Van die woord sê van iemand in 'n taal uitbreek, kan dit nie lei tot verwarring in die gemeente nie. Die oomblik as dit lei tot verwarring in die gemeente en daar kom nie 'n uitleg daarvan nie, is jy veronderstel om die persoon wat die taal gebring het uit te vat en te sê, wow, wat gaan hier aan? Want dit kan 'n ander gees wees. En net omdat iemand uitbars in 'n taal beteken nie die persoon is geesvervul deur die Heilige Gees of daar was 'n uitbarsting van die Heilige Gees nie. Dit kan wees dat dit die persoon se eie selfgedrewe ambisie is of dit kan 'n ander gees wees, maar jy moet dit toets. Dit moet getoets word. Beproef alles, toets alles en behou dit wat klop, die goeie. Petrus was besig om te profeteer. Die Gees van die Here is uitgestort en Petrus, soos die ander, is vervul met die waarheid en die lering en die getuienis van Christus. Met die Heilige Gees. En vanuit die Heilige Gees spreek die Seun in die laaste dae dwars deur Petrus en my en jou wat 'n draer is van die Seun deur middel van die Gees. Wil jy dit moet insink sodat jy kan sien dat profeteer in hierdie geval en in die verduideliking van sy oorsprong is nie iemand wat net iets sê nie. Dis iemand wat iets sê onder leiding van 'n uitbarsting van die Gees. Dis die Gees wat wil praat deur iemand. Dis iemand wat ondergeskik is aan die Seun. En wat uitkom, klop by die waarheid en die lering en die getuienis. Hoe kan ons dit sê, dat Petrus die profeteer? Kyk, wat doen hy? Want as iemand profeteer, moet dit lei tot wat? Stigting van die gemeente? Opbouing van die gemeente? Vermaning of troos? Dis wat moet gebeur as daar geprofeteer word. So wat sien Petrus? Wat sê die Gees vir Petrus? Met daai mense wat daaronder staan. Petrus, ek gaan nou deur jou praat, want daar's verwarring in die gemeente daaronder. En almal wat daaronder staan, is Jode. Hulle is nog nie Christene nie. Hulle is nog nie volgelinge van Christus nie. Heel waarskynlik kon van hulle daaronder buig gewees het by die kruisiging. Kon van hulle daaronder geskree het, kruisig hom.
Daarom sê Petrus ook terwyl hy die toespraak maak, julle, deur die ander mense het hom gekruisig. Julle het hom gedood. Maar Petrus profeteer 3 keer. Petrus gebruik 3 skrifte van waarheid, lering en getuienis. En hy sit vir hulle die Ou Testament in konteks met Christus. Kan jy hoor wat doen Petrus? Hy profeteer die waarheid onder leiding van die Gees om mense wat daaronder staan, wat verward is, te laat sê, okay, ek sien dit. Kan jy onthou die dag wat jy gesnap het wie Jesus is? Kan jy die dag onthou wat jy besef het, ek is verlore en ek het hom nodig. Iets het gebeur in jou geesdimensie. En die dag toe jy sê, my jette man, hoekom het ek soveel tyd in my lewe gemors in hierdie wêreld? Ek wil Jesus volg. Wat het gebeur? Dat woord ingekom in jou. Iemand het iets gesê onder leiding van die Heilige Gees. Daar is geprofeteer met waarheid en die regte lering. En daai woord het inval gevang vind in jou hart. Net soos wat jy later sien in die volgende gedeelte. In Handelinge 2 of in 3 se begin, ek sê seker, waar daar staan, en toe hulle dit hoor, het hulle diep in hulle harte getref. En ek lees dit die eerste keer en ek dink, wat? Ek verstaan dan nie waar daar staan nie, hoe kan dit hulle diep in hulle harte getref het? Wanneer die Gees van die Here praat, wanneer die Gees van die Here spreek, wanneer die Seun, Christus Jesus, deur sy Heilige Gees, profeties in of na jou toespreek, kan ek jou beloof, my vriend, is dit baie spesifiek tot 'n saak in jou hart. Baie spesifiek tot 'n saak in jou hart. Dit sal jou nie in verwarring bring nie. As 'n profetiese woord jou in verwarring bring, kan ek jou waarborg, die woord sê dit kom nie van die Here af nie. As dit jou in paniek invat, kom dit nie van die Here af nie. Dis nie tot stigting nie. Dis nie tot opbouing nie. Dis nie tot troos nie. Dis nie tot vermaning nie. En as mense vir hulle kom slim hou om te probeer profeteer, wat nog te sê om die balkie te probeer dra van ek is 'n profeet van die Here, dan hardloop ek al klaar. Want in die laaste dae spreek hy deur die Seun via die Gees. En jy kan nog profeteer. Ek is fyn daarmee as die gawe van profesie oor jou kom en jy profeteer, maar om dit te claim vir jouself. En jy sê, ek roep 'n klomp mense by mekaar, want vanaand gaan ek profeteer, gooi net julle geldjie daar agter in die skatkis, voor ek dit doen. Of jy, dit begin raak, gevaarlik. Want dan is dit tot opbouing van die gemeente nie, maar tot opbouing van die mens. En die kalklig en die kollig skyn op die mens, en nie op die Here nie. En die eer word gevat deur die mens, en die mens word belangriker geag, en nou moet ons daarmee rooi tapuit uitrol as hierdie ou weer kom, want ons moet baie mooi luister, want hy is 'n profeet. Terwyl in die Nuwe Testament het ek en jy die voorreg om die profeet in ons te hê. Die profeet woon in ons na wedergeboorte. Hy is die profetiese stem van God in ons, Immanuel, God met ons, Jesus stap saam met ons, toe hy weggaan en sê, ek los vir julle die trooster. Ek los vir julle die een wat met julle gaan spreek, vanuit my en my Vader se hart, na jou hart. Hoe kan ek sê, dis iets wat eie is tot jou, en wat spesifiek tot jou is. Daar is 'n skrif, nou moet ek hom net kry. 1 Korintiërs 12. Luister gou vir 'n oomblik hierna. Blaai net 2 bladsytjies terug, of 1 bladsytjie terug. 1 Korintiërs 12 vers 1. En wat die geestelike gawes betref, broeders, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees nie. Julle weet dat julle heidene was, weggevoer na die stomme afgode, net soos julle ook al gelei is. Daarom maak ek julle bekend dat niemand wat deur die Gees van God spreek, luister mooi, niemand
wat deur die Gees van God spreek, naamlik niemand wat profeteer, Jesus 'n vervloeking noem nie. En niemand kan sê dat Jesus die Here is nie, behalwe deur die Heilige Gees. Daar is wel 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees. En daar is 'n verskeidenheid van bedieninge, en tog is dit dieselfde Here. En daar is 'n verskeidenheid van werkinge, en tog is dit dieselfde God, wat alles in almal werk. Alles in almal. Hoekom? En dit kom by vers 7 uit. Hoe kan ek sê dat wanneer die Gees van die Here profeteer in en deur jou of na jou toe, sal dit bitter spesifiek wees tot 'n saak in jou hart? Want vers 7 sê, maar aan elkeen word die openbaring van die Gees gegee, binne die werking van die gawes, met die oog op wat nuttig is. Dink jy nie die Here ken jou nie? Dink jy nie die Here ken die diepste vraagstukke en onsekerhede in jou hart? Dink jy nie die Here hoor jou gebede wanneer jy vir hom sekere goed vra nie? Indien nie, is jy vasgevang in godsdiens, my geliefde. En dink jy dat die volg van 'n stelsel jou gaan red? Ek kan 10 aande langs my KLR 650 slaap, ek gaan nie 'n KLR raak nie. Godsdiens kan niemand red nie. Maar die Gees van die Here deursoek jou. Dawid sê, deurgrond my, o Here. Kyk dwars deur my. Sien wat in my hart aangaan. En skep in my 'n rein hart, o Here. Wanneer die Gees van die Here deur jou profeteer na iemand anders toe, dan is dit omdat die Gees van die Here weet wat in daai persoon se hart is. Wat is nou nuttig? Wat is nou nodig vir hierdie saak in jou hart? En wanneer die Gees van die Here profeteer deur iemand na jou toe, is omdat die Here jou hart ken en verstaan en weet wat daar binne aangaan. En daarom sal hy baie spesifiek met wat ook al die gawe is wat nodig is, sal hy inspreek in daai kolletjie in. En daarom kan ons sê, wow, wie kon dit weet? Behalwe die Here. Maar die lyn, hoor gou vir my mooi, die lyn tussen profeteer en waarsêery is bitter dun. Onthou julle die vrou wat agter Paulus hulle aanloop en sê, hierdie is manne van God. Watter gees het sy in haar gehad? Dan is seker dit was nie 'n gees van profesie nie. Nee, dit was 'n gees van waarsêery. Sy het die waarheid gepraat. Dis moeilik. Sy het die waarheid gepraat, maar na 3 dae toe kon Paulus dit nie hou nie. Want hoekom? Hy kon onderskei, alhoewel sy die waarheid praat, getuig sy nie van Christus nie, en is daar nie lering van Christus in haar nie. Sy is net besig met waarsêery, en daarom het sy eienaars gehad wat geld gemaak het uit die waarsêery. Waar kom dit vandaan? 'n ander Jesus, 'n ander gees, 'n ander evangelie, my geliefde. Moenie net sê as iemand 'n profetiese woord jou uitspreek nie. Dit kan die verskriklikste, gevaarlikste ding wees wat met jou kan gebeur as jy op 'n dwaalspoor begin gaan, omdat jy dit nie gaan toets sit aan die woord nie en nie seker gemaak het dit kom van die Here af nie. En as dit nie van die Here afkom en dit kom van die vyand af, sal dit wil steel en slag en verwoes in jou lewe. En jy gaan sê, so sê die Here, op grond van wat 'n mens gesê het. Maar wat doen Paulus? Hy dryf daai gees uit haar uit. En toe sy nie verder kan waar sê nie. Toe kan sy nie verder vir die manne geld maak nie. Toe word hulle in tronk gegooi daardeur. Daai vrou sal waarskynlik 'n baie groot kerk vandag kon gehad het in ons land. En mense sal ingestroom het op Sondag om net te kan kom hoor, wat sê sy vir my? Ek wil ook 'n woord van haar hê. Jy gesien hoe hardloop mense. Ek wil net by hierdie prediker kom, want ek wil net 'n woord van hom af hê. Maar jette man, jy dra die gees van die Here. Wat wil jy woord van 'n mens af hê?
Jy dra die gees van die God van die heelal, wat aan jou geskenk word deur die Here Jesus wat jy aanneem, dra jy in jou die profetiese stem, die direkte hooflynverbinding met die troon van God is in jou. Maar jy hardloop na 'n mens toe, om te hoor wat sê die mens vir jou. Come on. Dink ons oor hierdie goed. Ek wil hierdie naweek na hierdie plek toe gaan, want ek wil 'n woord hoor, en dan kom ek terug en dan maak ek vir my 'n plakkaat, en ek plak hom teen die muur. Want dis wat hierdie persoon, hierdie profeet vir my gesê het. Petrus gebruik dit vir wat nuttig is, want hy het geweet, daai ouens wat daaronder staan, sal verstaan wat daai 3 skrifte in die Ou Testament voorstaan. Hulle het dit gesien as 'n godsdienstige rede. Maar Petrus gaan en hy sê, kan ek julle wys hoe daai 3 tekste na Christus toe wys? Kan ek julle sê, broeders, hoe dat dit voor julle oë afgespeel het, hoe hierdie skrifte vervul is in Christus. En daarom staan daar 'n bietjie verder, toe hulle dit hoor, wat hoor? Toe hulle die profetiese woord van die Here hoor deur Petrus, die Heilige Gees wat in Petrus, deur Petrus werk. En hy praat met hulle, tot tref dit hulle diep in hulle hart. En 3000 van hulle kom tot bekering. 3000. As gevolg van 'n profesie wat waar was, lering van Christus, getuigheid van Christus. Sien jy dat Petrus daar buite rondhardloop en sê, profeet Petrus. Dis een van die humblingste ervarings wat jy kan beleef. Absoluut oorweldigend, maar humbling. As die Gees van die Here deur jou spreek na iemand anders toe. En iemand se hart word diep getref. En iemand kom tot bekering deur 'n woord wat jy sê, of iemand se lewe word totaal en al verander deur 'n woord wat jy bring. Dis nie iets waarmee jy rondloop en sê, check it, dis ek nie. Want dis 'n gawe van wie? Die Gees. Dis 'n gawe van God. Die eienaarskap van daai gawe lê in die hemele, in Christus vasgevang. Hy werk deur jou op die aarde. Jy kan nie die eer daarvoor vat nie. Dis 'n humbling experience. Dis absoluut amazing. Ek het julle vertel wat gebeur het op pad Pretoria toe met daai vrou. By Van Reinsdorp, 15 jaar terug, in die stad by Pretoria toe. Lang storie vir 'n ander dag. Wys die Here vir my 'n kankerbossie. Hoor nou hoe praat ek, né? Wys die Here vir my 'n kankerbossie. Maar die Here het geweet, as hy vir my 'n kankerbossie wys, sal ek verstaan in die konteks van waar ek groot geraak het, dat 'n kankerbossie, sit jy trek tee van hom vir mense wat kanker het. En dan drink hulle dit, verskriklik bitter. O, jette. En ek beleef die Here sê in my hart, gaan ek dit loop verkondig vir die hele wêreld, jy moet dit so sien? Nee, van die Here spreek in my hart deur sy Gees. Sê op die pad gaan daar 'n genesing wees. Wat doen die Here? Die Here sê vir my, in die toekoms gaan daar iets gebeur. Het ek nou 'n boek gaan skryf daaroor en sê, elke keer as die Here so praat, beteken dit en dit is 'n absolute feit, en maak dit vas. Nee, want dan sal ook 'n sekte begin daardeur. En dan praat die Here mos nou net met my. Julle kan mos nou nie hoor nie. So hy praat mos nou net met my. Dis wat jy ons doen. Die Here openbaar vir my iets wat nie in die Bybel staan nie. Niemand van julle kan dit hoor nie, maar julle moet my volg. En dan gaan die fluitspeler en dan stap die mense agter hom. Asseblief maak net seker dat julle iets in die groen bordjie gooi agter. En dit baie belangrike woord wat julle vandag kry, né? Dis waardevol. Grappie vir die mense wat aanlyn luister. En oor 1000 kilometer verder, daar net voor Vryburg, stap ek in 'n swart ouetjie stap saam met my vir die dag. Kom maar van die townships af. En ons loop gesels. En toe ons oor 'n bultjie kom, toe staan daar 'n klomp staan daar 2 voertuie en 'n klomp mense by die voertuie en hulle sing. En hierdie ouetjie wat saam met my stap, herken die lied. Hy sê dis die lied van die dood. Wat die Tswanas vir mekaar sing as iemand sterf of nou op pad is om te sterf.
En ons is seker so 300 meter weg van hulle af, en ek sê vir Tanya, hardloop, en gaan vind vir my uit, wat het gebeur. En terwyl ek aanwaggel met die rugsak, want dit is swaar, kom hy van voor af alweer terug. En ons kry mekaar seker so 50 meter voor die groepie. En hy sê vir my, hy weet nie presies nie, maar daar sit 'n vrou op die grond, sy is besig om te sterf. In 'n oomblik kom die stem profeties van die Here in my hart en wys sy my terug na Verheinsdorp se kankerbossie. En ek weet dat ek weet. Die Here praat met my en sê, hier is die genesing wat ek van praat, gaan bid vir haar. Nou skop my eie gedagtes in. Wat moet ek sê, hoe werk dit nou? En ek beleef net die Here sê, bid. En ek hardloop nader en ek kom daar by die groepie en dit lyk soos 'n kerkkoor en daar staan 'n priester of 'n Rooms-Katoliek in daai boortjies, kan maar seker nou 'n ander denominasie wees, Anglikaans of iets. Ek vra vir hom, wat gebeur hierso? Hy sê die vrou is besig om dood te gaan. Ek sê vir wat sy naam is Musi. Sê kan ek vir haar bid? Ja, kan vir haar bid. Lang storie kort. Toe ek my hand op daai vrou se bors druk, ek sê Musi, in the name of Jesus, breathe. Was dit nie ek met my eie planne wat daar kom staan het nie? Dis nie 'n vooropgestelde geleentheid wat gereël is met 10 kameras, sodat ons 'n YouTube channel kan oopmaak en 1 miljoen iets kan kry en advertensie kan verkoop, want hier het nou 'n genesing gebeur nie. Dit was die Here wat die opdrag gegee het, profeties, weet jy hoe lank stap jy na 1000 kilos? Terug. Om hier te kom en te sê, my woord kom nie leeg na my toe terug nie. As ek sê iets gaan gebeur, as die Here sê iets gaan gebeur, dan sal dit gebeur. Die Here sê nie iets en dit gebeur nie. Want dan verwar jy met die profetiese woord die gemeente. Dan is dit nie tot stigting nie. Dit is nie tot opbouing nie. Dit is nie tot troos nie. Druk op hy vrou se bors, Musi, in the name of Jesus, breathe. Sy is besig om te sterf van asma. Kom die lig deur. En die Here red hy vrou se lewe. En in 'n oomblik beleef ek stap. En ek en hy loop verder. Want die eer behoort nie aan die mens nie. Die gawe behoort nie aan die mens nie. Die eer behoort nie aan die mens nie. Dit behoort aan die gewer en die eienaar, wat 1 Korintiërs 12 sê, dit sal werk in elkeen soos wat nou nuttig is. En daarom moenie vir jou toespits op 'n gawe nie, my geliefde. Maak jouself oop vir die Here om die gawes deur jou te werk. Maak jouself beskikbaar voor die Here. Dis nie 'n 10 vragies wat jy invul om uit te vind wat is jou gawe nie. Want dan gaan jy met daai een gawetjie loop en jy gaan sê, Here, dis wat ek wil doen. Wat van die res? Dieselfde Gees, dieselfde Here, wat alles in almal wil werk. Maar wat nuttig is nou? Wat is dit nou nuttig is dat jy moet bid vir iemand om te genees, maar jy sê, nee, ek het nie die gawe van genesing nie. Dis wat nou nuttig is, so vertrou jy die Here of nie? Maak dit vir jou sin? Nee, dit maak nie sin nie. Ek kan jou beloof, dit maak nie sin as 'n klomp mense daar staan en jy vat die risiko, nou jy gaan nou vir iemand daar bid en daai persoon gaan nie lewe nie. Het dit al gebeur? Ja. Net so paar 100 km verder in Mafeking sit daar 'n ou in 'n reistool. Hy 16 keer geskiet. En ek het vir Musi gesien opstaan uit die dood uit. Ek dink, Pella, jy sal nie verder sit in daai reistool. Vir jou gaan ons nou uitbid uit daai reistool uit. En daai ou het nie opgestaan nie. Hy bly sit in daai reistool. En ek was verward. Ek was soos die mense aan die buitekant wat na hierdie klomp goeters hoor wat hier bo gebeur en ek is verward. Wat gaan nie aan? Ek het nou gesien hoe Musi van die dood genees word. Nou wat nou van hierdie ou wat in die reistool sit? En al wat die Gees van die Here daarna vir my gesê het ek jou gestuur. Wat het hy gesê? Het ek geprofeteer? Wou het ek jou gestuur na daai ou toe? Nee, Here. Hou op verward wees dan.
Ek het jou gestuur na Mosie toe, ek het geprofeteer, dit gaan gebeur, dit het gebeur, ek het jou gesê bid, jy het gebid, sy het genees, alle eer vir my. Nou wil jy die eer hê van nog iemand wat opstaan, sodat jy kan sê die gawe van genesing werk daarom lekker deur my. Nee, my kind. Dis my gawe. En ek werk profeties. En met my gawes, soos ek wil, wanneer ek wil, omdat ek weet wat is nuttig waar. Maak dit vas in jou hart. Petrus het 3 skrifte geprofeteer deur die Heilige Gees wat hom gewys het, want dit was nuttig vir die manne aan die onderkant om dit te hoor, sodat hulle Christus kon sien, sodat hulle kon besef, what have we done? Hoekom het ons hom gekruisig? Ons het geluister na die godsdienstige leiers, wat gebly het by die Ou Testamentiese betekenis, en wat nie die Messias kon sien nie, maar nou, wat Petrus profeteer, nou sien ons hom, en het tref hulle diep in hulle hart. En 3000 siele word gered. Wow. Want so spreek die Here. Nou is dit nuttig vir julle om dit te hoor. Jy hoef jouself nie voor te berei vir die profetiese gawe nie, geliefde. Jy maak jouself beskikbaar vir die Gees om te werk. Jy hoef nie te gaan sit in 'n geleentheid. En dit irriteer my so as ek by 'n nuwe plek kom die eerste keer. En iemand kom stap na my toe, gee vir my profetiese woord en vra vir my wat is my telefoonnommer daarna. Asof ek moet dink dis 'n meer heilige plek hierdie en hier wil ek aansluit omdat jy vir my 'n woord gebring het. En ek sê nie jou woord is verkeerd, dit kan uit 'n goeie hart uitkom, maar moenie forceer as die Gees nie praat nie. Maak jou mond op, ek die Here jou God sal die spreker wees, sê die woord. Wees net daar en wees beskikbaar. Dan sal hierdie voorwoord van God deur sy Gees deur jou profeteer. Jy hoef nie te oefen nie. Jy's net beskikbaar. Dis nie 100 meter wat jy moet vinniger hardloop nie. Jy hoef nie beter te raak daarin nie. Jy leer om gehoorsaam te wees. Wanneer jy die stem hoor, is gehoorsaam. Doe net dit. Maar wees verskriklik versigtig in ons dag, waarin jy kan jy lewe vir iemand wat sê, hierdie is 'n profetiese woord van die Here, as jy dit nie gaan toets het, en of dit die waarheid is, en of dit klop in die lering van Christus, en of dit getuig van Christus nie, en of dit nuttig is vir jou nou nie. Ja, ek wil ook hoor, my skippie gaan inkom. Ek het altyd gedink, eendag as ek skape mekaar maak, gaan ek so stap, en die son gaan op 'n angle van, ek gaan dink, wat se klippietjie blink aan nou so mooi hier op die berg? Al my probleme uitgesorteer in 'n oomblik. Maar dit het nooit gebeur nie. Maar kan ek jou waarborg? Kom drink koffie by my. En ek vertel jou hoe getrou die Here is in sy voorsiening in my en my gesin. Kom sit dat ek jou vertel hoe getrou die Here is, wat gesê het, as ek jou stuur, profeties gesê het, as ek jou stuur, is my voorsiening ingesluit in die missie. Ek en my kinders het nog nie honger gaan slaap nie. Kan ek al die goedjies koop wat ek graag wil hê? Nee. Is al die goedjies wat ek wil hê goed vir my? Nee. Gee die Here wat nodig is en nuttig is? Ja. En wanneer hy praat en hy profeteer, dan is dit in die regte oomblik vir die regte saak van die regte Gees af. En dit klop en getuig van Christus. En dit moet jy vasmaak in jou hart, anders gaan jy rondhardloop, sê die woord. Agter elke tweede ou wat gaan sê hy's 'n profeet, en jy gaan so rondval tussen lering, die kant toe en daai kant toe, en die kant toe en daai kant toe, afhangende van of dit vir jou reg klink of nie, en jy gaan dit beoordeel vanuit die toestand van jou eie hart, versus die woord, en die karakter, en die eienskappe van Christus, die enigste standaard wat ons het om iets teen te toets, is Christus as persoon. En daarom wil ek, jy moet anders kyk na handelinge. Wanneer Petrus sy toespraak maak, hy is nie besig om vir hom slim te hou nie. Hy is nie besig, hy het nie 'n toespraak geskryf voor die tyd nie. Hy het dit nie geoefen nie.
Hy het nie geweet hoe gaan hy emosioneel manipuleer nie. Daar was nie 'n klavier of gitaar wat saggies in die agtergrond gespeel het, terwyl hy sy toespraak gemaak het, sodat jy meer gemaklik kan voel nie. Daar was die 10 screens op, sodat jy hom kon sien en sy gesigsuitdrukkings kon lees en deel kon voel van hierdie magtige groot persoon wat praat nie. Petrus was vervul met die Heilige Gees, wat die gawe van profesie in daai oomblik deur hom gewerk het, vir wat nuttig was daar. En die uitkoms en die vrug is 3000 siele, word bygevoeg by die koninkryk. Met geen eer vir Petrus nie, tot so mate, geliefdes, ons verlede week vir mekaar gesê, Petrus het so 'n groot risiko geneem om daar te praat. Want Jerusalem, waartoe hulle teruggestuur is na die bovertrek toe, was in politieke turmoil. Dit was so groot risiko om terug te gaan soen toe en daar te gaan wag, want dit kon hulle lewens gekos het. En hier staan Petrus op en sit sy kop amper in die valbuil deur te sê, kom ek vertel julle van hierdie Jesus wat julle gekruisig het. Hulle kon hom net daar gevat het en hom doodgemaak het. Maar omdat hy vervul was met die Gees, kan Petrus dieselfde as Paulus sê, my lewe is nie meer my eie nie. Ek behoort nou aan Christus en alles van die verlede is verby. Ek ag dit as waardeloos om in diens te kan staan van Christus, om hom te kan ken, in 'n verhouding met hom te wees, en om sy spreekbuis te wees wanneer hy wil profeteer. Profetiese woord is 90% van die tyd 'n woord in die woord wat jy bring. Ek gaan dit weer vir jou sê. 'n Profetiese woord is 90% van die tyd, dit kan meer wees, iets wat die Heilige Gees in die woord vir jou herinner van, om vir iemand anders te gee, van is presies wat daai persoon nou moet hoor, want dit is wat nuttig is van die Here af na hulle hart toe. Dit is nie iets wat jy uitdink nie, dit is nie iets wat jy probeer vorm nie, dit kom in jou hart en is so duidelik soos daglig. Jy sien daai visioen, en maak nie saak hoe jy hom probeer wegkry, dit is so duidelik soos daglig, en jy het vir iemand vat, nadat jy voor die Here geweek het, sê, Here, ek wil nie iets na iemand toe vat, omdat ek iets gesien het nie. Ek wil iets na iemand toe vat, omdat dit 'n profetiese woord en 'n visioen van U af is, dan dat jy dit gedeur bid, en jy die absolute vrede, wat alle verstand te bowe gaan, dat jy dit moet gaan aflewer. Jy staan nie op en vat die mic om smaar te lyk nie. Daar's geen eer vir jou daar nie. En die oomblik as jy wil eer het daarvoor, en mense van jou agterna kom sê, wat 'n lieflike woord, moet jy al klaar weet, as iets besig om in jou hart te groei, wat nie van die Here af is nie, van die Here weerstaan die hoogmoedig is, maar vir die nederige van hart, kom hy tegemoet. Nou, as jy meer wil weet, vra my, ek gaan dit vir jou aanstuur, maar gaan doen jou huiswerk, daar is soveel meer skrifte, ek kan nie raak aan die hoeveelheid skrifte wat daar nou is nie, en ek voel die Here sê stop. So as ek nou verder gaan ek praat vanuit my vlees. Maar daar is soveel meer om na te vors vir jou, sodat die gawe van onderskeiding kan groei in jou, rondom die gawe van profesie, wat rondom jou opereer, en deur jou, en in jou, en tot jou. En die Here wil sy kerk in die laaste dae gebruik, die Seun wil spreek, deur die Heilige Gees in jou, en tot jou. Wees beskikbaar, wees ontvanklik, maar wees versigtig. Wees versigtig, so opreg soos duwe, so versigtig soos slange. Wees versigtig. Nie elke profetiese woord, en nie elke profeet, kom van die Here af nie. Nie na jou toe nie, en ook nie noodwendig deur jou nie. Maar wat 'n voorreg, om dit te beleef, en te weet, dit was die Here, wat hierdie vleiskas gekies het, op 'n dag soos vandag, om dit te gebruik. Wow! Dankie Here, dat U my gebruik, ten spyte van my swakhede, en ten spyte van my tekortkominge. Dankie dat ek kan deel wees, van U koninkryk, van U liggaam op Christus, op aarde, van U kerk. Dankie dat ek kan deel wees, van U kinders, wat U gaan kom haal, die dag, as U werklik kom. Ons sien met reikhalsende verwagtinge uit daarna, want U het reeds die hele woord vir ons vol geprofeteer.
Die woord is vol profesie. Wat kom uit die hart van die Vader en die Seun deur die Gees na ons toe. Amazing. Bly in die grense van die woord. Bly vas aan Christus. Praat met hom deur sy Gees. Pas op vir kantklein aantekeninge. Pas op vir die wolwe in skaapklere. En toets dit wat aan jou kant toe kom, aan dit wat ons gesê het. As jy veilig, jy bly deel van die kudde. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees en met jou bly. Amen.